Wat 'n wonderlike voorreg om ook so op hierdie Vrydag so saam te wees en ook verder te reis. Ons gedeelte gaan verder en ons lees vanaf vers 7 tot vers 10. Geseënd is die wat barmhartig is, want aan hulle sal barmhartigheid bewys word. Geseënd is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien. En geseënd is die vredemakers, want hulle sal kinders van God genoem word. Geseënd is die wat vervolg word omdat hulle doen wat reg is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Amper 'n voortsetting op dit wat ons ook gister vir mekaar gesê het. En die wonderlike gedagte is dat mense wat, omdat hulle doen wat reg is, daarvoor 'n prys betaal. En die prys reken, die prys weeg en dit steeds doen. En dan wat ons ook in die begin gelees het in vers 7, geseënd is die wat barmhartig is, want aan hulle sal barmhartigheid bewys word. Hoe lyk my barmhartigheid? Het ek barmhartigheid? Is dit deel, is dit die pad wat ek stap? Is dit deel van die pad wat ek kies? Om barmhartig te wees, het klink so 'n woord, so warm gevoel. Maar om barmhartig te wees beteken eintlik dat dit eintlik jouself tweede stel. Om hartseer of pyn, bekommernis, tekort, nood raak te sien en dit beweeg jou. En dit bring jou in beweging. Mag die Here ons in beweging bring, mag hy ons harte gee wat barmhartig is, en mense wat nie bang is om vervolg te word, omdat hulle juis kies om te doen wat reg is nie. Om dalk ongewild te wees deur iets te sê wat eintlik al so deel geword het van ons geselskappe en ons gesprekke, maar wat eintlik afbreek doen aan die koninkryk van die Here. Mag ek en jy hierdie koninkryk ontvang, hierdie koninkryk van die hemel, mag dit op aarde posvat, mag dit 'n realiteit word wat floreer en gedei, omdat ons dit wat in die hemel is, dit hoe dit gedroom word, hoe dit afsak aarde toe, en hoe die wêreld plek die Here se lig begin dra, sy koninkryk te vestig. Mag die Here ons seën daartoe en ons ook in staat stel om dit te word en so sy koninkryk te laat kom. Here, ons bid en vra, Here, laat u koninkryk kom, maar laat dit ook deur ons kom. Here, mag ons die geleiers wees wat u liefde en u deernis en u barmhartigheid, u gasvryheid en u geregtigheid en vrygewigheid en vergifnis, dat ons dit na hierdie wêreld toe sal vloei. Amper riviere word wat dit wat in die hemel, dat dit sal afvloei en sal ontspring en riviere sal word daar waar ons ook op hierdie aarde beweeg. Mag U daardeur verheerlik word. Mag dit wat U in ons harte geplant het, mag dit ontkiem en mag dit vermenigvuldig. Amen. Is geseënde naweek vir jou en ons gesels weer. Mooi bly.